Goeiedag en baie welkom hier by ons oggendoordenking saam. Nou ons gaan vandag kyk na een van die psalms wat net vir ons so mooi beskrywing gee van hoe goed, hoe liefdevol, hoe voorsienend wil die Vader in jou en my lewe wees. Kom ons gaan lees dit saam. Psalm 36 hier vanaf vers 7 af. Hy sê: U geregtigheid is soos die berge van God. U oordeel is 'n groot watervloed, Here. U behou mense en diere. Hoe kosbaar is U goedertierenheid, o God. Daarom skuil die mensekinders onder die skaduwee van U vleuels. Hulle verkoop hulle aan die vettigheid van U huis en U laat hulle drink uit die stroom van U genietinge, want by U is die fontein van die lewe. In U lig sien ons die lig. Nou, jy moet iets verstaan, hè. Ek wil begin hier op die einde. In U lig sien ons die lig. Israel het nie elektrisiteit gehad of die gemak van winkels en alles wat ons moderne mens ken nie. Alles was moeite. Lig was moeite, kos was moeite, water was moeite. Alles was afhanklik van die natuur en die voorsiening van die skepping af. En hier wanneer die psalmskrywer skryf, dan sê hy, alles wat ons het, alles wat vir ons lewe gee, alles wat vir ons sorg, alles wat vir ons energie bring, kom van U af. En dit was die beeld wat Israel van God gehad het. Alles kom van U af. En hy sê iets van, Here, U gee vir ons om te geniet. U is ons genieting. U is ons vreugde. Jy sien, ons in die moderne wêreld, ons het al baie plaasvervangers vir God probeer kry. Ons probeer die lewe geniet sonder God of ten spyte van of apart van. En die psalmskrywer sê vir ons, jou beeld van God moet iets wees, alles kom van hom af. Hy is goedertierend, hy is liefdevol, hy is voorsienend. Ons leef onder sy vleuels, sy genade, sy reën. Alles kom van hom af. Lewende strome van water kom van hom af. Kom ek en jy leer om in sy lig en in sy voorsiening en in sy liefde en genieting te bly. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons U kan leer ken as die een wat alles aan ons voorsien. Ons het niks, is niks as dit nie vir U is nie. Alle goeie gawes kom van U af. En dankie dat U dit vir ons gee om te geniet en vreugde in U te kan hê. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ek sien jou weer môre.